Goeiemôre en welkom by ons uitsending van ons oggenddiens. Dis heerlik om vanoggend die woord na jou te bring. Hier met 'n lekker groot horlosie langs my en dit is ook opsetlik so. Ek wil vanoggend met julle praat oor 'n onderwerp wat elkeen van ons dagtaak bepaal. Tyd. Tyd is een van die belangrikste kommoditeite in hierdie wêreld. My dagboek vandag is op die uur, op die half uur geboek en my tyd is krities belangrik. Die vraag is, wat maak jy met jou tyd? Daar is 'n tyd vir alles en dit is die tema van my boodskap. Daar is 'n tyd vir alles. En dis moeilik om te dink dat daar sekere tye in ons lewens is wat 'n ou regtig waar deur trauma moes werk. En om te dink, daar moet ook 'n tyd wees vir dit. Maar ons sal graag al die wonderlike tye wil onthou en ons sal graag al die oorwinnings wat ons beleef het wil vier en ons sal net in daardie tyd en seisoen wil leef, maar dit is nie realisties nie. Die feit van die saak is daar is 'n tyd en 'n plek vir alles om te gebeur. En daar's 'n rede hoekom jy deur elke liewe seisoen en tydvak en periode in jou lewe moet gaan, wat uiteindelik vorm elkeen van daai tydsones en dit wat in daai tye gebeur het, jou karakter, jou menswees, jou wêreldperspektief, hoe jy kyk na die lewe. So ek wil graag vanoggend met julle praat uit Prediker vanaf hoofstuk 3 en 4 en net na julle toe bring die hele konsep van tyd. En hoor hierdie eerste skrif, Prediker 3 vers 1 sê, elke ding het sy vaste tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Nou die New King James sê dit soos wat ons uiteindelik maar in bekendheid onthou. Hy sê, for everything there is a season, a time for every purpose under heaven. Nou daai woordjie tyd, jy het nou afgelei in die New King James praat hy van a season, 'n seisoen, oftewel 'n siklus of 'n periode. So dit gaan nie hier oor tyd in geheel nie, dit gaan hier oor 'n spesifieke periode van tyd. Dit gaan hier oor 'n spesifieke seisoen, 'n spesifieke siklus waarin daar 'n spesifieke iets gebeur, waarin jy jouself bevind in 'n sekere periode van jou lewe. En wat gebeur in daai periode? Wat maak jy daarvan? Wat is die sin in dit? Want dis waaroor die konteks van Prediker gaan. Hy bly die vraag vra. Wat is daar enige sin in wat jy doen met jou tyd? Is dit nie net 'n gejaag na wind nie? Jy's vandag, wel ek het vandag seker 5 of 6 afsprake wat alles geboek is op die uur en die een is afhanklik van die ander en is daar regtig sin in wat ek doen? Of is ek besig om te jaag na wind? Kom dit nie alles maar net tot niks nie? En dan gaan hy aan en hy praat vanaf vers 2. Kom hy en hy vergelyk nou die behoud van die lewe aan die een kant met die verlies van dood aan die ander kant. So aan hierdie kant het ons lewe en alles wat vir jou tot lewe lei. En aan hierdie kant het jy verlies. Alles wat tot dood lei. Nou hoor mooi, hy sê, daar is 'n tyd om gebore te word. Jy, ons hou van geboortes. Ons vier dit. Jy, ons plaas foto's op Facebook en ons neem fotoshoots en ons celebrate die gebore van 'n nuwe lewe. Maar daar is ook 'n tyd om te sterwe. 'n Tyd om te plant. Maar 'n tyd ook om plante uit te trek. Dit is toch so. Partykeer het jy nodig om plante uit te trek, want jy wil nou 'n nuwe bedding maak. Of daai plant het dood gegaan. En dit is tyd vir nuwe lewe om te kom. 'n Tyd om 'n lewe te neem en 'n tyd om 'n lewe te red. Jog, dis 'n moeilike een om te dink dat daar 'n tyd is om werklik 'n lewe te neem. Die ander vertaling sê 'n tyd om dood te maak en 'n tyd om gesond te maak. Ons wil graag gesond maak. Maar dan is daar ook 'n tyd
wat die lewe beëindig moet word. 'N tyd om te breek en 'n tyd om op te bou, 'n tyd om te huil en 'n tyd om te lag. Ons, as iemand begin huil, dan wil ons nie daai persoon stop, moenie huil nie, maar is daar nie 'n tyd vir dit nie? Dit is soms nodig om te huil. Dit is soms nodig om hartseer te wees. Ons kan nie net lag nie, want uiteindelik gaan ons nie deur sekere seisoene, deur sekere emosies kan werk nie. Ons moet elke seisoen embrace. Vat daai seisoen vir wat dit is. Vat dit, want daar's 'n tyd en 'n seisoen vir alles. Kom ons gaan aan. 'N Tyd om te treur, 'n tyd om van blydskap te dans. Ek is al weer treur seisoene in my lewe. As ek terugdink, is dit vir my van die beste dinge wat ek kon doen, om te treur oor iemand se dood, om te treur oor die verlies aan 'n verhouding. Dan 'n tyd om klippe weg te gooi en 'n tyd om klippe bymekaar te maak. 'N Tyd om te omhels en 'n tyd om weg te bly van omhelsing af. Sjoe, wel ek sal elke dag van omhels. Maar daar's tye wat nie nou moet omhels nie. 'N Tyd om aan te skaf, 'n tyd om te laat wegraak. 'N Tyd om te spaar of te wel bewaar. En 'n tyd om weg te gooi. 'N Tyd om te skeer en 'n tyd om toe te werk. Ja. Kan daar iets goeds wees in iets op te skeer? Ja. Partykeer het jy nodig om 'n bladsy, 'n seisoen, 'n tyd op te skeer. Weg te doen met iets. Maar dan is daar ook weer 'n tyd waar jy 'n kledingstuk toewerk. Iets wat gebreek het weer toewerk. 'N Tyd om stil te bly en 'n tyd om te praat. Vir die ouens wat hou van stilte, is dit die stil bly lekker. Wil nie praat nie. Maar vir die ou wat praat, is die stil bly nie lekker nie. Terwyl daar's 'n seisoen en 'n tyd vir beide. En selfs al is jy die persoon soos ek wat baie hou van praat, is daar tye van stilte wat nodig is vir my siel om te herwin. Dan sê hy, 'n tyd om lief te hê en 'n tyd om te haat. Ek kan op en nie dink dat daar 'n tyd kan wees om te haat nie. Maar tog is daar 'n tyd om vir oorlog en 'n tyd vir vrede. Ja. 'N Mens kan nie die vrede so waardeer as jy nie eers deur 'n tyd van oorlog is nie. 'N Tyd waar dit onstabiel was, waar dit moeilik gegaan het, waar dat wanneer die vrede kom, jy weer die vrede waardeer en die versoening geniet. En dan vra hy die vraag, en dit is wat ek om heeltyd deurtrek in hierdie boek. Hy sê, wat kry die mens vir die werk waarmee hy hom so vermoei? Dis in vers 9. Wat kry die mens vir al hy werk, waarmee hy soms so vermoei? So ek is besig en ek spandeer my tyd aan dit en dat en dat en dat. Maar wat kry ek daarvoor? Wat is die sin in dit? Nou dit hak vir my net aan die vorige hoofstuk, as jy so een bladsy kan terugblaai, in hoofstuk 2 vers 22, sê hy, wat het die mens nou eintlik aan alles waarmee hy hom met soveel sorg en ywer in hierdie wêreld besig hou? En hier is die vraag, is daar enige sin in dit? Of is dit alles net 'n gejaag na wind? Kom dit alles net uiteindelik tot niks? Wat help dit my? Ek maak by mekaar as ek in elk geval gaan verloor. Wat maak dit my? Help dit my ek lewe as ek in elk geval gaan doodgaan? Wat help dit my ek lag as ek in elk geval gaan treur? Wat help dit my ek werk toe as iemand anders dit gaan oopskeer? Verstaan ek die sin in dit alles? Verstaan ek die sin in waarmee ek myself besig hou in hierdie lewe? Nou kom hierdie stuk sleutel en ek wil jou so vat. Ek wil hê jy moet saam met my deur hierdie
hierdie journey, deur hierdie man se gedagtegang, hoekom het die prediker so geredeneer? Wat kan ons leer hieruit? En ek wil hê jy moet regtig saam met my deurgaan. Vat jou Bybel en kyk dit in 'n paar vertalings as jy moet. Hier's 'n geweldige stuk waarheid wat ons vandag hier net kan vat. Hy sê, ek het gesien dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. Vers 10, vers 11. God het elke ding gemaak dat het pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Toch kan die mens die werk van God van begin tot einde nie begryp nie. So nou kom die Afrikaans 83 vertaling vertaal dit as 'n onbepaalde tyd. Skus, 'n bepaalde tyd eerstens en dan 'n onbepaalde tyd. So 'n bepaalde tyd is, ek verstaan, ek is nou in 'n seisoen waar my kinders jonk is. Dis 'n besige tyd van my lewe. En is 'n tyd om vir hulle te sorg en aan my toekoms te bou. Iemand anders is in 'n seisoen van aftrede. Iemand anders is 'n jong student wat die wêreld voor hom of haar het. Daar's 'n begrip van 'n bepaalde tyd. Maar dit gaan nie net ook oor tyd, seisoen en ou se lewe, dit gaan ook oor 'n tyd waar jy die verlies van 'n geliefde, iemand aan die dood afgestaan het en jy's in 'n treuringstyd. So ons almal het 'n begrip van 'n bepaalde tyd. Maar dan sê hy ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. Wat is die onbepaalde tyd? Die feit dat daar 'n ewigheidstyd is wat ons nie nou kan begryp nie. Dis onbepaald. Daar's sekere dinge waarop ons nie begrip gaan hê nou nie, want dit gaan in die onbepaalde tyd, die ewige, duidelik word. Maar dit is moeilik vir ons. Wat ons ken ten dele. Ons sien ten dele. Ons verstaan ten dele. In die New King James Version praat hy van He has made everything beautiful in its time. And has put eternity in their hearts. Dis my amazing. God het alles mooi gemaak in sy tyd. Dis my moeilik om dit te dink. Ek is deur tye in my lewe wat ek toe daardeur is, dit weggewens het. Maar jare daarna eers begin waardering kry het vir die seisoen waarin ek is. En wanneer jy in retrospek kan terugkyk, dan besef jy hoekom was dit nodig. God has made everything beautiful in his time. Dis moeilik om te dink dat 'n oorlog mooi kan wees in sy tyd, maar tog is daar soveel wat gebore is uit 'n tyd van oorlog. Dis moeilik om te dink dat pyn en lyding mooi kan wees in sy tyd, maar tog word ons karakter gevorm deur tye van beproewing. Ons wil almal net die goeie tye, ons kan mooi sien in die vreugdevolle tye, die oorwinnings wat ons beleef in die geboorte van 'n klein kind of 'n kind. Die eerste keer wat ek my seun in my arms vasgehou het, Benjamin, en ek kon lewe oor hom spreek, dit is die moment. Nou nog in 'n selgroep vertel ek vir hulle, dis die moment wat ek kan onthou. Wat vir my die meeste betekenis inhou in hierdie lewe. Maar elke moment is nie daai moment nie. God has made everything beautiful in his time and he has put eternity in their hearts. So ja, in sy tyd en sy seisoen beleef ek iets as goed, maar ek gaan nie begrip hê vir hierdie ding totdat ek nie 'n ewigheidsperspektief gekoester het op dit nie. So aan die een kant is daar 'n menslike, tydelike perspektief. Die bepaalde tyd. Maar aan die ander kant is daar 'n goddelike, ewige perspektief. En as ek en jy nie 'n ewigheidsperspektief gaan ontwikkel nie, as ons nie vir God gaan vra, maak ons oop om iets te verstaan van dit, alhoewel ons dit nie nou kan verstaan nie, dan gaan ek voel daar's nie sin in wat ek hier doen nie. Ek gaan my voel of ek besig is met 'n gejaagde. Want ek het nodig om 'n ewigheidsperspektief te koester. Dan kom hy en hy sê in vers 12, ek het tot die insig gekom. En dis twee dinge wat die prediker uithaal wat hy insig van gekry het in die konteks van tyd
En hoor wat is die eerste, dat daar vir een mens niks beter is nie, as om vrolijk te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is een gawe van God. So met andere woorden, die inzicht is, kom ons hê 'n perspektief van dankbaarheid vir die vreugde en die goeie van die lewe wat ek en jy kan geniet. En dit wat jy het, vir die tyd wat God het bepaal, is een gawe van God. In steen van om te focus op dit wat ek nie het nie, kom ek hê waardering vir dit wat ek het, en jy besef dat dit wat ek nou het, in die vorm van een persoon, een geliefde, in die vorm van een huis wat ek geniet, een troeteldier wat vreugde my lewe verskaf, een uitsig van my stoep af, wat het ook al is, kom ek vat dit as een gawe en een geskenk van die Here vir die tyd wat hy dit vir my gee, wat hy dit eindelijk vir my leen. En dan die volgende stuk insig in vers 14 en 15 sê, ek het tot die insig gekom dat wat God doen blywend is. Jy kan daar niks byvoeg nie en jy kan daar niks wegneem nie. God doen dit sodat die mens vir hom ontzag sal hê. Wat is? Was reeds, wat kom, was ook al reeds. God laat weer gebeur wat vroeger gebeur het. Wat hoor ek hierin? Ek hoor dat God se tyd is nie my en jou tyd nie. Ek kan nie God voorsien nie. God bepaal sy tyd. Jy kan nie aan God se tyd verander nie. Want God se tyd is so. God is alreeds nou, hy is tegelijkertyd in die verlede, in die hede en in die toekoms. God word nie beperk deur tyd nie. En hy bepaal die tye en die seisoene van my lewe. Dis in sy hande. Maar nou, as hy ou begin dink oor hierdie dinge, en as hy ou begin kyk in die perspektief van wat is die sin in die lewe, en as dit dan nou so is, dat ek in elk geval geen beheer het nie, wat dan nou? Dit voel eindelijk, die lewe is nie regverdig nie. Die lewe is nie regverdig nie. Ek kan hier uitstap en iemand kan oor my ry en ek kan doodgaan. In een oomblik kan een geliefde van my weggeneem word. In een oomblik kan ek my inkomste verloor. Kan ek een voertuig afskryf met my gedeel. Die lewe is nie regverdig nie. En dan kom die prediker en hy haal en ek gaan vir jou 6 aspekte van die onregverdigheid van die lewe uithaal. Hoor die eerste een, vers 16 sê, verder het ek in hierdie lewe gesien, waar daar reg moet geskied, is daar onreg. Waar daar geregtigheid moet wees, is daar oortreding. Ek het by myself gedink, God spreek reg oor regverdige en onregverdige. Daar is 'n tyd vir elke saak, ook vir wat in die regspraak gebeur. Met ander woorde, wat is onregverdig hierin? Daar is onreg wat geskied in plaas van geregtigheid. So ongeregtigheid is onregverdig. Die feit dat daar in die eerste plek ongeregtigheid in die lewe moet wees, en dat die persoon wat geregtigheid moet kan geniet, kry dit nie. Is dit fair? Is dit regverdig? Seer sekerlik nie. Kom ons kyk na die tweede aspek. Ek het by myself gedink, vers 18, dit is terwille van die mense self dat God hulle toets. Hulle moet insien dat hulle niks anders as diere is nie. Tjoe. Een en dieselfde lot tref mens en dier. Hulle gaan allemaal dood. Die een soos die ander. Allemaal het net een asem. Die mens is nie beter daaraan toe as die dier nie. Alles kom tot niks. Vers 20. Allemaal is op pad na dieselfde plek toe. Allemaal is van stof. En allemaal word weer stof. So,
Wat is onregverdig? Die mens wat naar die beeld van God geskapen is, sterwe. Net soos diere. Die mens is gemaakt uit stof en gaan terugkeer na stof. Vergankelijkheid. Die mensen vergankelijkheid is onrechtvaardig. Dan gaan hy aan in vers 22. Excuse, nie vers 22, hoofstuk 4 van vers 1. Verder het ek ook nog al die verdrukking in hierdie wereld gezien. Die verdrukte is klaar, maar niemand help hulle nie. Daar is niemand wat help die geweld van die verdrukkers nie. Niemand help die persoon wat verdruk word nie. Dis onregverdig. Verdrukking is onregverdig. Ons sien het. Ons probeer help, maar uiteindelijk is daar niemand wat daar die persoon saam met hom of haar werkelijk die las kan dra nie. Die verdruktes in hierdie wereld word net al hoe meer verdruk. Dis onregverdig. Dan kyk ons in vers 14, vers 4 van hoofstuk 4. Ek het gesien dat al die moeite wat mens doen vir sukses uit onderlinge afguns kom. Ook hier kom het tot niks. Dit is een gejaag na wind. Met ander woorde, sukses word bereik deur afguns, jaloesie en selfsugtige ambitie. Ook dit is onregverdig. Selfsug is onregverdig. Want het maak dat er slagoffers is van jou selfsugtigheid. Dis onregverdig. Die volgende een is in vers 5. Die dwaas vou sy hand en bewerk soos sy eie ondergang. Hy vind een hand vol rus beter as 'n dubbele hand vol werk. Ook dit is 'n gejaag na wind. Deur mense se dwaasheid en luiheid bring hulle skade en skande aan hulle self en hulle gesinne. Dis onregverdig dat 'n kind deur die dwaasheid van 'n pa se optrede onder moet gaan saam met sy ouers. Dis dwaasheid. Dwaasheid is onregverdig. Die laaste een, nummer 6. Ek het in hierdie wereld nog meer gesien wat tot niks kom nie. Daar was 'n man wat alleen was, sonder seun of broer. Toch was daar nie 'n einde aan al sy inspanning nie. En was hy steeds op soek na meer rykdom. Hy moes later sê, vir wie sloof ek my af? En ontsê ek my aangename ding. Ook hier kom het tot niks. Dit bly 'n harde saak. Dit is onregverdig dat soveel mense eensaam en alleen deur die lewe moet gaan. Eensaamheid is onregverdig. Hierdie 6 dinge wat onregverdig is, ek wil net dit herhaal. Die eerste een, ongeregtigheid. Die ongeregtigheid in die lewe. Die verganklikheid van die mens. Die verdrukking van swakkelinge. Die selfsugtigheid van mense. Dwaasheid en eensaamheid. Dis alles dinge wat die vraag bly vra. Is daar enige sin in die lewe? Wat is die sin? Hoekom doen ek wat ek doen? Waaraan spandeer ek my tyd? As daar nog steeds ongeregtigheid gaan wees in die lewe, hoekom veg ek dan vir geregtigheid? As daar nog steeds dwaase optrede gaan wees, hoekom probeer ek wysheid najag? Uiteindelik moet ons besef, soos wat die lewe aangaan, tyd staan nie stil nie. Tyd wag vir niemand nie. Vandag se tyd kan jy nooit weer hoor nie. Hierdie uur, of hierdie 20 minute, waarna jy luister na hierdie boodskap, is klaar verby.
Jy kan het nie weer oor nie. Wat maak ek en jy met elke dag? Wat maak ons van elke seisoen? En dan kom in hoofstuk 12, kom die prediker en hy trek sy denke na richting toe en hy sê, dink aan jou skepper in jou jong dae. Voor die swaar dag kom die jare aanbreek waarvan jy sal sê, ek het daar niks aan nie. Dink aan die Here in die tye wat jy nog energie het, wat jy nog kan leef, wat jy nog die gawe en die geskenk van die lewe kan vat en voluit leef. Want dan kom die tyd, sê hy in vers 3. Dit is die tyd wanneer die son donker sal word en ook die daglig die maan en die sterre. Die tyd wanneer dit weer bewolk word na die reën. Jy sien die ouderdom word vergelyk soos donkerte wat toetree in 'n lewe. Die lewe is nie meer helder nie. Dan in vers 3, dit is die tyd wanneer die wagters van die huis sal bewe, die sterk manne waggel. Wat is dit? Die wagters is die hande wat bewe. Die sterk manne is die bene wat begin waggel. Want ek kan nie meer ordentlik beweeg nie. En die maan is op 'n mal, omdat dit hulle min geword het, my tande val uit. Die tyd wanneer dit donker word vir die wat deur die vensters kyk. Die oë wil nie meer goed sien nie. Wel, ek is van tyd tot tyd besig om hierdie Bybel op te tel, want my oë wil ook nie meer goed sien nie. Wanneer die deure na die strate toe toegemaak word, die geluid van die meel dof word, die eensaamheid van 'n ou mens kan nie meer hoor nie, kan nie meer deelneem aan 'n gesprek nie. Die tyd wanneer 'n mens opstaan as die voëls begin sing, al hoor hy geen lied meer nie, daardie min slaap wat jou inhaal. Dit is die tyd wanneer hy bang is vir hoogte, vir alles op die pad skrik. Die tyd wanneer die amandelboom in bloei staan, die sprinkaan homself moeisaam voortsleep en die kapperkruid nutteloos word. Daai vrees wat 'n ou mens het vir alles om hom en vir die dood, die gesukkel om te beweeg, die lewenslus wat weg is. Die tyd wanneer die mens na sy ewige woning gaan en die tyd wat treur en die wat treur op die straat rondgaan, die tyd wanneer die silwerdraad afgebreek word en goue kruik breek. Die kruik by die fontein stikkend breek en die wiel by die put stikkend val. Die tyd wanneer die stof na die aarde toe terugkeer soos wat dit was en die gees na God terugkeer wat dit gegee het. Jy sien hierdie lichaam wat 'n tydelike woning is, gaan tot stof terugkeer. Maar my gees gaan terugkeer na God, waar my ewige woning. En dan vra hy weer die vraag. Alles kom tot niks, sê die prediker. Tot niks. Wat moet ons vat hier uit alles? Wat moet die slotsom wees? Wat leer ons? Wat moet ons vir mekaar sê? En is krities dat jy dan vers 13 saam met my hoor. Hy sê in vers 13 van hoofstuk 12. Die slotsom van alles wat jy gehoor het is dit. Dien God en gehoorsaam sy gebooie. Dit is wat van die mens gevra word. Nou ek wil dit vir jou voorhou, in die Amplified Version sê hy, all has been heard. The end of the matter is, fear God, revere and worship Him, knowing that He is, and keep His commandments. For this is the whole of man, the full original purpose of His creation, the object of God's providence, the root of character, the foundation of all happiness. The adjustment of all inharmonious circumstances and conditions under the sun and the whole duty for every man. Om God te vrees. Om by hom in te tap. Ek
wil afsluit hiermee. Die sin in die lewe. Die sin in die lewe. Dit wat vir my bevrediging bring, dit wat vir my ware geluk bring, dit wat vir my vervulling bring, dit wat vir my betekenis bied aan die lewe. Wat is dit? Dit is om God te leer ken. Om in verhouding met ons. Dit is om sy wil na te jaag met alles in my. Dit is om sy koningsheerskappy en sy geregtigheid na te jaag in my lewe. Al is daar dinge wat ek nie nou verstaan nie. Dis okay. Al is daar oënskynlike teenstrydighede wat ek nie met mekaar kan versoen nie. Dis okay. Al is daar boosheid en dwaasheid en onreg in die lewe, te midde van al die dinge, kies ek om steeds in God te glo. Kies ek om steeds in Hom te hoop. Kies ek om my betekenis vir hierdie lewe by Hom te vind. En by Hom alleen. Mag hierdie boodskap en mag die Heilige Gees met jou praat vandag. Maak jy met jou tyd? En wat is die betekenis van hierdie lewe en die seisoene wat kom en gaan en die uiteinde van 'n ewige bestemming? Wat is jou betekenis? Wat is jou sin in hierdie lewe? Wat maak jy met jou tyd? Ek gaan saam met jou bid. Ek bid dat die Here vir jou vandag ewige perspektief sal gee. Dat sy gees op jou sal rus en dat hy vir jou 'n besef sal gee dat alles is mooi in sy tyd. Kom ons sluit hier. Vader, ek bid vir elkeen wat na hierdie uitsending luister en ek bid dat hierdie woord in hulle harte sal val. Dat U Here hulle perspektief sal verander, dat hulle anders sal kyk na die seisoene, die periodes, dinge wat in sekere seisoene gebeur wat vir hulle seer was, dat U vir hulle perspektief sal gee hoekom hulle daardeur moes gaan. Dit wat kom in die seisoen waar hulle nou bevind, dat hulle die vreugde en die goeie sal put uit elke seisoen. En dat U hulle sal help om 'n ewigheidsperspektief te ontwikkel, die besef dat daar is dinge wat ons nie nou gaan verstaan nie, dat is dinge wat onregverdig is en boos is en dwaas is. En dit is verskriklik om te dink dat dit deel moet wees van 'n lewe van oorvloed as kind van God, maar tog is dit daar. En help ons, Here, om steeds te midde van dit alles te sê, om U te ken, die enigste ware God, en Jesus Christus wie U gestuur het. Dit is die ewige lewe. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Maak die meeste vandag van jou tyd. Gaan in die vrede van die Here. Amen.